Hier is my carnivore chommies. Ek wil nou net sê, vandag het iets fucking amazings gebeur. Check hierdie. Kijk, kom ons check. Al sy mense, is official. Ek kan by die huis weeg. Is een moerse mylpaal. Ja, ek is so fucking excited. Mense, ek hoef nie meer soos 'n os op 'n flippin' skaal te gaan klim wat net groot industrial parte kan meet nie. Dis amazing. Ek voel fantasties. Ja, die het nie my hare teruggebring nie, maar dan kan ek nou niks doen nie. Ek voel net amazing. So ja, dis so ver 3 af, ek het nog 'n week om te gaan. So hierdie maand, kom ons kyk dalk weer na 4 kilo's af vir die maand. Wat nie bad is nie, want ek sal stadiger verloor. So dan gaan het jou een trend, een total gee, seker van so 60, ja 66, want ek het laatst maand 62 verloor. Maar ek gaan nog geen nommer noem voordat ek nie daar is nie. So ek sal weer een video maak aan die einde van die maand om te sê hoeveel het ek verloor. Ek wil net sê dankie vir julle allemaal wat my bystaan, ondersteun. En dieselfde vir my dochter en my vrou. Hulle is ook op die diet. My vrou doen die keto en my dochter doen die carnivore saam met my. Sy het al oor die 9 kilo's verloor en net oor 'n maand. Sy doen uitstekend. So mense, weet julle wat, die ding werk vir my. Ek sê net, gaan vir jou werk nie. Maar dit het my lewe verander. So ja, ek voel soos 'n nuwe mens. Apparently lyk ek soos 'n nuwe mens. En die wat die hele tyd vra, before en after foto's. As ek op my 100 kilogram merk kom, dan sal ek die dag vir julle een after foto stuur. Op hierdie oomblik sit ek met nie meer die regte klere nie, niks nie, ek gaan ook niks aankoop nie. My sakke hang al op my maag, want die 8XL sal lank al voorbij. Ek het by die werk 4XL al bestel, en hulle raak nou al te groot. So, nee, ek sal die dag as ek reg is, sal ek julle wys, hoe lyk ek. Maar vir nou, volg my journey, en dankie vir die ondersteuning. Ek is fucking excited. Dankie.